Die waarnemende nasionale polisiekommissaris Gomotso Paslane sê hy glo nie hy is verhewe bo die reg nie. Maar hy is ontstel oor die manier waarop die onafhanklike ondersoekdirektoraat die ondersoek teen hom hanteer. Paslane is veral ongelukkig oor die rol wat die forensiese ondersoeker Paul O'Sullivan speel in die ooppot ondersoek na die finansiering van sy huis. O'Sullivan het in eposse laat blyk dat Paslane spaargeld van tussen 3 en 5 miljoen rand gebruik het om sy huis in Sable Hills te bou en wat weet waar die geld vandaan kom. Hy het ooppot gevra om ondersoek in te stel. Ooppot ondersoek ook na beweringe dat Paslane aan potensiële getuies in die saak sou gesê het dat hulle nie met die direktoraat moet saamwerk nie. I find it offensive. I find it unfortunate that private people are drawn into investigations and that they take the liberty of peddling baseless allegations with the intention of creating harm or damage to the integrity of a person. Die onafhanklike ondersoekdirektoraat sê hy gaan nie verder kommentaar lewer oor die ondersoek nie, maar beweer sowel O'Sullivan as 'n ondersoeker het doodsdreigemente ontvang wat met die Paslane saak verband hou.